Ontdek die waarheid van die Bybel. Die boek Spreuke deel 425. Ek is professor Hannes Redlinghuis van die Eerste Gemeente van Jaffa Shoah in Suid-Afrika, Pretoria, Montana, ook internasionaal. So jy dalk belangstel in enige van my boeke wat ek geskryf het, daar's 'n magdom boeke. Kan jy my skakel? Of as jy belangstel in die Bybelpakket wat ek aanbied, dit is die twee legkaart studiegids, ekskuus, nou sê ek legkaart studiegids Bybels. Ja, as hulle is ook in 'n pakket, ek dink nou maar net aan dit, waar jy al drie gelyk bestel, kry jy 'n vierde boek gratis. Posgeld ingesluit in Suid-Afrika. Maar ek dink aan die Restoration of the Original Sacred Name Bible, the Rotterdam version, as jy een koop, kry jy tweede een gratis. En hulle verkoop vir die, jy betaal vir een dieselfde as die laaste 3 jaar. Sou jy belangstel, kan jy my kontak by ons WhatsApp nommer. Of as jy 'n vraag het of iets met my wil deel, 0722 367 124. Gaan na my webtuiste https://jafashua.co.za. As dit dalk die eerste keer is u na die reeks kyk of luister, u is uiters welkom. Gaan na deel 1, begin reg voor, u het reeds 'n magdom inligting gemis. Uiters noodsaaklik dat u inteken op die YouTube kanaal. Want u kry die verskillende kennisgewings as ook ons TikTok boodskappe Maandag tot Vrydag. Stuur ook hierdie kennis of hierdie link vir die kennisse en die vriende. Dis die kontak. Hierdie reeks is lewensveranderend. Maak seker jy skryfblok en papier byderhand het. Kom ons bid saam. Vader, ons kom vanmôre en ons wil vir U baie dankie sê vir hierdie hele week se studies wat ons kon gedoen het. Insiggewend, verskriklik insiggewend. Maar dis vanmôre wat saak maak. Ons het vanmôre vars brood nodig vir hierdie dag. Ons het skoon water nodig vir hierdie dag. Ons het 'n nuwe salwing nodig van die Ruach HaKodesh vir hierdie dag. Seën ons dan vanmôre terwyl ons deel is van hierdie universele studie, Vader, wil ek bid, maak U die sluise van die hemel oor ons oop, halleluja. Dankie vir die salwing van die Ruach HaKodesh. Halleluja, halleluja. Dankie vir die salwing. Maak die sluise oor ons oop, Vader. Ek sê dankie, dankie, dankie. U stuur vir ons dit wat ons nodig het. U sê, voor ons gevra het, het U reeds geweet. Ek sê vanmôre dankie. Ons het nie nodig om as bedelaars te vra nie. Ons kom en ons sê dankie. U seën ons ver meer, bo ons kan dink of verwag. Ook hulle wat vanmôre siek is, Vader, elke een, raak hulle aan. In die mooiste naam Jafashua, die naam bo elke ander naam. Elke Jaffa sê halleluja, halleluja, halleluja. Wat 'n pragtige salwing. Dis laat in die nag en die opnames vroeg in die oggend vanmôre terwyl ons kyk. Maar die salwing is dit wat die jukke breek, sê die woord. Baie welkom by Ontbyt met Prof Hannes. Mag vanoggend se studie vir u 'n wonderlike geleentheid wees. Ons is besig met die boek Spreuke, hoofstuk 22. Terwyl ons vanoggend met die bonatuurlike geopenbaarde woord gaan besig wees, sal ons ervaar hoe Jaffa ons Vader hierdie hele week se studies gaan saamtrek in hierdie finale gedagte. Wonderlik hoe die Ruach HaKodesh werk, die Ruach. Het is vir my wonderlik hoe Vader weet wat elkeen van ons nodig het. Of jy nou in Kanada is, of jy in Engeland is, of jy in Dubai is, of jy in Benoni is, of jy in Pretoria of Suidwes-Afrika, Namibië is. Ons is sulke mooi mense daarso. Ons het mooi mense reg oor die wêreld. Enige plek. Vader Jaffa weet vanmôre wat ons elkeen nodig het. Ons het nie nodig as bedelaars te smeek nie. Soos ek in die gebed gesê het, die woord sê voor jy gevra het, het ek reeds geweet. Dit is belangrik om te vra. Maar dit is ook belangrik om aan hom al die lof en eer te gee deur Javashua. Halleluja. Woord kom vanmôre vers 20 het ek koning Salomo en ek wil ook sê Jaffa ons Vader vir jou ook ons as bruid van Javashua in 2026 nie kernagtige spreuke voorgeskrewe met raadgewing en kennis. Halleluja. Het hy dit vir ons gegee? Hy noem dit kernagtige spreuke. Een van die grootste gevare is juis kernkrag. Atomiese krag. As dit op die verkeerde manier aangewend word, kan dit nasies uitwis. Maar vanmôre dat ons die kernagtige krag van die Ruach HaKodesh sal ervaar. Ek dink aan 'n skrif wat ek nie eens op die notas het nie, wat nou opkom in Handelinge 1 vers 7 waar hy sê gaan wag in Jerusalem tot ek julle aandoen met krag uit die hoogte uit, kernkrag. Grieks daar is dynamos, dynamiet. Nou in die Bybelse tyd het hulle nie kernkrag gehad nie, maar ons verstaan vandag dit is nog erger as dynamiet. Dynamiet kan net 'n gebou opblaas, maar kernontploffing kan 'n hele nasie, ons weet ons wat Hiroshima en Nagasaki gebeur het in die Tweede Wêreldoorlog. Dit het twee stede uitgewis. En die nagevolge van dit is dat daar vandag nog gebreklike kinders gebore word. Maar vanmôre die krag van die Ruach, die kernagtige krag, die spreuke, voorgeskrewe met die raadgewing van kennis, met ander woorde, die inskripsie op die houer wat sê, wees heilig, want ek is heilig. Halleluja. En dit is iets wat Jaffa nou net vir my gegee het, is iets wat op my notas is nie. Die inskripsie op die houer, hierdie kernagtige krag, die raadgewing en die kennisgewing sê, wees heilig, want ek is heilig. Alles wat julle in my naam vra en dit glo soos dit die woord sê, dit sal julle ontvang. Alles wat julle die Vader in my naam vra, dit sal so wees, as julle glo soos wat die woord sê. Vers 21, kom ek lees vers 20, het ek vir jou nie kernagtige spreuke voorgeskrewe met raadgewing en kennis, nou gaan hy aan in vers 21, om jou ook ons vanmôre bekend te maak waarheid. Waarheid. Wat groter waarheid kan ons hê as dit wat Jaffa gekom het deur Javashua en na 2000 jaar vir ons in hierdie 21ste eeu te kom oopmaak. Dit wat hy Dr. Joseph Bryant Rotterdam voor gebruik het om daai Restoration of the Original Sacred Name Bible te skep, wat 'n erfstuk is. Wat 'n erfstuk is. Julle moet dit kry. Die waarheid. Die legkaart studiegids Bybels, julle moet dit kry. Dis waarheid. Hy sê om jou ons bekend te maak waarheid bo Natuurlike geopenbaarde waarheid. Hoe bevoorreg is ons vanmôre? Hy sê betroubare woord. Jy kan nie 'n groter waarborg kry. Betroubare woord uit die skatkamers van Jaffa ons Vader. Halleluja. Dit wat die Katolieke in die 2de eeu probeer dooddruk het met die LXX, die Septuaginta, die Griekse weergawe, waar hulle die woord probeer dooddruk het, waar hulle die name uitvertaal het. 'n Betroubare woord. Al gaan dit deur 15 jaar, 1500 jaar later, dan bring hy dit weer uit as die waarheid. Uit die skatkamers, betroubare woord uit die skatkamers van Jaffa ons Vader, sodat jy ons woorde van waarheid kan antwoord. Vader, help vir ons laat ons nooit 'n leuen wil verkondig nie. Laat ons nooit soos 'n hond terugdraai na sy eie uitbraaksel toe nie. My gebed is dat Vader ons voete vashou in die spore van geregtigheid waarin Jafashua ons geplaas het. 'n Keuse, 'n vrykeuse wat ek en u gemaak het. Ja, dit was nie 'n maklike een nie, in my geval. Want ek was verblind deur godsdienstige dogmatiek en leerstelling en teachings en invloede, posisies. Hy moes dit vir my kom oopmaak het. Hoe sê die woord? Vlees en bloed het dit nie aan my openbaar nie. Oom Tuis het dit nie aan my openbaar nie. Hy kon dit nie reg kry nie. Pastoor Rika het dit nie aan my openbaar nie. Sy kon dit nie reg kry nie. Maar in my stilte het die Ruach my nie gelos nie. Die Ruach HaKodesh. En dan maak hy dit vir my oop. Vader Jaffa, deur die Ruach HaKodesh, die grootste geskenk wat ek ooit gekry het. Betroubare woord. Die waarheid, dit maak hy aan ons bekend. Nie leuns nie. En dis hoekom die Satan en sy trawante in alle rigtings hardloop en elke snert ding probeer op die woord oor te druk. En elke keer dan brand die vuur groter, brand die vuur groter, groter. As jy die verslae sien wat ons skryf van YouTube af, nie myne nie. Jaffa kry die eer en die lof en die prys. Honderde, duisende mense. Miljoene mense. In een maand. En dis nie om my te laat goed voel nie. Dis om vir u te sê, u wat hierdie bediening ondersteun, jy doen dit nie verniet nie. Dit wat jy saai in bediening, kom honderdvoudig terug na jou toe. U wie bid vir hierdie bediening, kom honderdvoudig terug na u toe. Dit wat u werk in die bediening, kom honderdvoudig terug na u toe. Dis woordbelofte. Ek maak julle bekend die waarheid, die bonatuurlike geopenbaarde woord, betroubare woord. Daar's niks groter betroubaar nie. Uit die skatkamer van Jaffa ons Vader, sodat jy op ons woorde waarheid kan antwoord. Sodat jy woorde van jy of ons woorde van waarheid kan antwoord. Luister, aan die wat jou stuur nie. Aan die wat jou stuur nie. Ons antwoord nie aan die ouens wat ons nie gestuur het nie. Ons antwoord aan Jaffa, ons Elohim. Dis hoekom daai nie op die einde daar is. Sodat jy woorde van waarheid kan antwoord aan die wat jou stuur nie. Dit is nie nodig om aan niemand niks te antwoord nie. Die feit dat dit wat gebeur besig is om grense te oorskry. Die ouens praat van populasies oor te vat Mars toe en maan toe en ander planete toe. Ek sê jou sê hierdie woord sal tot daar gaan. Halleluja. Dit oorskry ligjare. Galaksies. Alles. En weet jy wat? Dan gebruik Jahwe, die skepper van hemel en aarde, gewone mense soos u en soos myself. Hy gebruik gewone mense om hierdie bonatuurlike waarheid, hierdie bonatuurlike betroubare woord aan 'n verlore wêreld te gee. Luister, ek sluit af. Luister weer. Om jou ook ons bekend te maak die waarheid. Bonatuurlike geopenbaarde woordwaarheid. 'n Betroubare woorde meervoud uit die skatkamer van Jahwe ons Vader, sodat jy of ons woorde van waarheid kan antwoord aan die wat jou stuur nie. Kom ons getuig aan hulle wat nie weet nie. Deel dit met vreemdelinge, hulle wie daagliks op jou pad kom. Ek wil vanmôre vir Jahwe baie dankie sê vir hierdie week se diep woord, waarin hy ons meer dan ooit laat besef het. En vanaand vanmôre, hoe bevoorreg ek en u is om in hierdie bonatuurlike waarheid, wat 'n betroubare woord is, te mag lewe en dat ons dit aan ander kan verkondig. Kom ons doen dit met oorgawe. Kom ons doen dit met entoesiasme. Naweek lê voor ons. Kom ons soek vir 'n geleentheid waar ons 'n blessing, 'n seën kan wees vir die koninkryk van Jahwe. Bid vir hierdie bediening dat Jahwe voorsien in elkeen van sy behoeftes na die rykdom van sy genade. Tot Maandag, as Vader wil. Kom ons bid vir mekaar. Kom ons dra mekaar in ons gebede. Tot Maandag as Vader wil. Maranatha. Jahwe kom weer. Halleluja.